Goeiedag, baie welkom hier by ons verdenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na die 40 dae na Jesus se dood, die verskynings wat hy gemaak het aan disippels en aan mense. En ons kyk vandag na gedeelte in Lukas 24 waar Jesus met die Emmausgangers gesels en hoor gou wat gebeur hier vers 29. Maar hulle het hom by hom aangedring, bly by ons oor. Die son trek al water en die dag is verby. Toe het Jesus by hulle ingedraai om saam by hulle oor te bly. Nou hierdie is so 'n mooi gedeelte waar Jesus nou saam met die Emmausgangers gestap het die laaste paar rukkie of dag en hier op 'n stadium gaan hulle iewers oorbly en hier kom hulle en hulle nooi vir Jesus uit om saam by hulle oor te bly en ek dink iets interessant net daarvan word wakker gemaak in die feit van nooi ek en jy vir Jesus ook in ons lewe in. Nooi ek en jy hom in ons familie, in ons werksplek, in ons huwelik, in ons finansies. En ek dink dis 'n belangrike beginsel om te doen. Jy sien ons neem ook altyd net aan Jesus is saam met ons. En ja, God is alomteenwoordig, hy's altyd daar. Maar net daai beginsel van om Jesus in te nooi, om Jesus te vra om saam met hom te wees. Jesus het self daarvan gepraat in die skrif, het hy gesê: "Vra en jy sal kry. Soek, klop aan die deur." So daai uitnodiging is verskriklik belangrik. En hier vraag vandag aan my en aan jou, is ons besig om Jesus in te nooi in ons lewe? Is ons besig om Jesus in te nooi in ons harte, ons verhoudings, ons finansies, ons huis? Is hy deel daarvan? Ken ons hom in dit? En ek dink so groot beginsel, Spreuke praat daarvan, ken ons hom in alles wat ons doen, nooi ons hom in, dan sal hy ons die regte pad wys. Dan sal hy ons help, hy sal saam met ons deur die dinge gaan. So, die vraag vandag, is jy besig om Jesus te nooi? Is jy besig om hy uitnodiging te strek en te sê, Here, ek kort hier, ek het hier nodig. Jy sien, God wil hê ons moet hom vra. Want dis waar die verhouding gaan. Jesus skop nie 'n deur af in jou hart nie. Hy kom breek dit nie af nie. Hy kom in per uitnodiging. Openbaring sê dit ook so mooi weer eens. Hy sê, kyk, hy staan by die deur en klop. En elkeen wat vir hom oopmaak, sal Jesus by ingaan en hy sal 'n feestmaal saam met hom hê. So, waarvoor wag jy? Wil jy nie vandag begin deur Jesus in te nooi in elke facet van jou werk, jou lewe en jou familielewe nie? Want hy wag. En hy wil inkom, hy wil saam jou feestmaal hê en hy wil jou wys, help en leer om in die lewe in te gaan. So kom ons maak vandag ook hierdie gebed en ons vra Jesus om in ons lewe in te kom. Kom ons bid saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons vandag kan leer iets van daai uitnodiging. En Here, ons wil U kom uitnooi in ons lewens, in ons huise, in ons huwelike, in ons werk. Here, ons wil U net totaal en al kom uitnooi in ons lewe, want ons besef sonder U, Here, kan ons net nie. Here, sonder U maak ons lewe net nie sin nie. Met U kan ons enigiets regkry. Here, ons is tot alles in staat deur U wat in ons lewens is. En daarom kom nooi ons U, Here, asseblief, kom leef in ons hart, kom leef in ons lewens, kom leef in ons lewensfasette, want ons het U nodig. Sonder U gaan ons net 'n gemors maak. Sonder U gaan ons net die verkeerde dinge kies en die verkeerde dinge sê en doen. Here, ons het U nodig, U leiding nodig, U hulp nodig en ons kom vra dit net. Here, nie om wat verdien nie, maar in Jesus naam kom vra ons dit vandag. Amen en amen. Mag jy vandag Jesus nooi oral waar jy gaan en mag jy hom ken. Dankie dat jy vandag geluister het. Lekker dag vir jou verder. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.